Moord in die pastorie deur Ekethe Christie 'n opname deur praag.co.za gelees deur Dan Root Hoofstuk 10 Kaptein Michaux se opmerkings oor mevrou Morkel nadat ons haar huis verlaat het was nie altyd vleiend nie Dit lyk vir my of daardie verdrukte eiong werklik dink dat sy alles weet wat daar te weet is En sy was binne nog nooit verder as die grense van hierdie dorpie nie. Wat kan sy nou van die lewe afweet? Ek het geantwoord dat mevrou Morkel seker feitelik niks van die lewe met 'n hoofletter L afweet nie, maar dat sy omtrent alles weet wat op Denenboom plaasvind. Misjou het eintlik toegegee. Sy sou 'n nuttige getuie wees, besonder nuttig in verband met my vrou Ros. Dan bestaan daar seker geen twyfel oor wat sy sê nie, hè? vra Michelle. As my juffrou Morkel sê dat mevrou Raas nie oor Wolwerberg gehad het nie, dan kan ek aanneem dat dit waar is, sê ek. As mevrou Raas dit by haar gehad het, het sy my juffrou Morkel dit bepaald opgemerk het en ook nie geswyg het nie. Dit is waar. Ons moet 'n slag na daardie ateljee gaan. Henry Lawrence se ateljee in die hoek van die pastorietuin was eintlik maar 'n ruwe soort afdak met 'n boelig. Daar was nie vensters in nie en die deur was die enigste plek om in en uit te gaan. Nadat kaptein Michaud die geboukie goed bekyk het, het hy gesê dat hy die pastorie saam met die plaaslike polisieinsersant sou besoek. Hy het na die poliskantoor gegaan en ek na die pastorie. Toe ek by die voordeur ingaan het, het ek stemme van binne gehoor. Ek het na die sitkamer gegaan en daar het me juffrou Gladys Gray, sekretaresse van dokter Steensma, die argeoloog, opgewek met my vrou gesit en gesels. Hallo, Lynn, sê Giselda. Goeiemôre, eerwaarde Shaw, groet me juffrou Gray. Is die nuus so oor die kolonel tog nie vreeslik nie? Stomme ou man. Mevrou Gray het vriendelik kom aanbied om ons met die padvindsters te help, sê Giselda. Ons het mos verlede Sondag om helpers gevra. Ek was oortuig daarvan, en ek meen Giselda ook, dat die dame nooit sou gedroom het om haar hulp te kom aanbied as die ontstellende gebeurtenis nie in die pastorie plaasgevind het nie. Ek het nou net aan my vrou sê, begin mevrou Gray. Toe ek skoon dronk geslaan was toe ek die nuus gehoor het, 'n moord, het ek gesê in hierdie twee klein dorpie. En jy moet erken dat dit stil is hier. Nie eense beskoep nie. En toe ek hoor dat dit kolonel Ross is, kon ek dit om nie dood nie glo nie. En sou dit my vergry alles in verband daarmee kom uitverneem, sê Giselda. Ek het gevrees dat die regte manier waarop my vrou gepraat het die dame ontstoot kon gee. Maar sy het haar kop agter oorgegooi en gelag dat jy elke tand in haar mond kon sien. Hier is baie skerp sinig mevrou. Maar dis heeltemal natuurlik dat 'n mens alles wil weet oor 'n saak, soos hierdie. En ek sal ook tog graag met die patfensters wil help as ek kan. Dis opwindend die herbeerdnis. Ek het hier letterlik gesit en verroes. My betrekking is interessant genoeg Indook die steens maar as gaaf, maar 'n mens moet na kantoortyd tog ook iets doen. In behoef hy mevrou Schul, is hier niemand anders om mee te gesels nie, net 'n klomp katterige ou vroue. Daar is darem nog lietie ras, sê ek. Mevrou Greiplik haar kop skief. Sy is te hoogverhewe vir 'n mens soos ek. Dink sy so allemuntig baie van haarself dat sy glad nie nutisie neem van 'n meisie wat met werk nie. Ek het gehoor dat sy glo self wil gaan werk, maar wie sal nou vir haar werk gee? Sy sou binne 'n week weer afgedank word. Miskien sou sy sy darm deeg as 'n modepop of terwyl mannekein om mooi klere te vertoon. Daarvoor sies so hy uitstekend pas, sê Grizelda. Sy het so 'n pragtige postuur. Grizelda is nooit katterig nie. Wanneer het sy gesê dat sy self wil verdien? Mevrou Grey was 'n oomlik in die veld geslaan, maar sy het gou weer tot verhaal gekom. Ek kan nog nie krag hê die skool klap nie, sê sy, sy, maar sy het self so gesê. Nie al te gelukkig by haar huis nie, meen ek. Ek sal tog tuis sit onder die duim van 'n stiefmoeder. "Ah, maar jy is tog so lewendig en onafhanklik," sê Grizelda ernstig. En ek kyk haar agterdogtig aan. Mevrou Grey lyk tevrede. "Juis. So is ek. Kan gelei word, nie gedryf nie." Dr Steensma weet dit ook. Ek het goed laat verstaan dat ek vaste kantoortye en vaste lostye wil hê. Wetenskaplike mense soos hy dink dat 'n meisie 'n masjien is. Sy gee soms nie eens raak nie en vergeet dikwels dat jy daar is. Is Dr Steensma een aangename persoon om mee te saam te werk. Dit moet interessant wees as 'n mens aan argeologie belangstel. Ek weet natuur daar natuurlik nie veel van af nie, erken die meisie. Dit lyk vir my of dit malligheid is om mense wat dood is en dalk al honderde jare dood is te gaan opgrawe. En Dr Steensma is so verdiep in die werk dat hy glad vergeet om te eet as ek om nie daaraan herinner nie. Is hy vanoggend by die opgrawery, vra Graselda. Mevrou Grey skud haar kop. 'n Bietjie van stryk vanoggend sê sy. Nie eintlik in staat om te werk nie. Dit beteken 'n bietjie rus vir arme Gladys. Dit spyt my om dit te hoor, sê ek. O, maar dit is glad nie ernstig nie. Daar gaan nie 'n tweede moord plaasvind nie. Maar eerwaarde, ek hoor u was die hele oggend saam met die polisie. Wat dink hulle nou eintlik? Wel, daar is nog 'n bietjie onsekerheid, sê ek lanksaam. Ah, so. Dan dink hulle tog dat dit nie meneer Lawrence is wat dit gedoen het nie. So 'n mooi kerel nie, met so 'n heerlike glimlag wanneer hy groet. Ek kon werklik my eie ore nie glo toe ek hoor dat die polisie hom gevang het nie. "Harttigier is die polisie ook maar baie dom," sê sy. "Jy kan alon hierdie geval nie hy's kwaadlik neem nie," sê ek. Meneer Lawrence het die poliskantoor binne gestap en hom oorgegee. "Hoe?" roep me juffrou Gray verbaas uit. Vel "Van al die gekke in die wêreld, as ek 'n moord gepleeg het, sal ek nie so dwaas wees om my te gaan oorgee nie." Ek het gedink aan daardie mooi boetie het meer verstand in sy kop het in warme der ras vermoor. Het hy gesê het hy het hulle risie gemaak. Dit is nie heeltemal seker dat hy 'n ras vermoor het nie, antwoord ek. Maar as hy so seker waarde, dan moet hy tog weet. Ja, hy moet weet, maar die polisie is nie oortuig nie. Ek kan nie insien waarom hy sou sê dat hy dit gedoen het as hy dit nie gedoen het nie, sê mevrou Gray. Intoe ek nie antwoord nie, sê sy. Wel, ek moet loop en staan op. Dat meneer Lawrence erken dat hy die moord gepleeg het, sal vir dokter Steensma een verrassing wees. Het hy daar belang by, vra Griselda. Mevrou Grey trek haar voorkop op 'n plooi. "Wel sien, hy se aardige soort mens. Jy weet met hom nooit eintlik wat wat is nie. Droom maar altyd oor die verlede." Sin 'n liewere ou verroeste dolk wat onder uit die grond gehaal word as 'n mes waarmee pas 'n moord gepleeg is. "Wel ek ook," sê ek. My jeufrou Grey kyk my aan of sy my nie mooi verstaan nie en 'n minagtende trekie verskyn om haar mond. Dan groet sy herhaalde kere en gaan uit. "Daarom nie 'n slegte mens nie," sê Griselda toe die deur weer toe is. Dit is ordinêr, maar een van daardie grootpraterige, goedgeaarde soort meisies van wie 'n mens moet hou. Ek wonder waarom waarom sy hierheen gekom het. Blote nuuskierigheid. Ja, ek skat so. Nou Len, sien wat jy gemaak het. Ek is self doodnuuskierig. Ek het gaan sit en alles mooi haarfyn vertel. Grizelda se mooi oë het telkens gereg en hier en daar 'n uitroepie gegee om haar belangstelling te toon. Dis was dit tog met Anne wat Lawrence danig was en nie met Letti nie. Hoe blind was ons tog almal? Dit is seker waarop ou mevrou Morkel gister gesin speel het. Dink jy nie so nie? Ja, seker, antwoord ek en kyk weg. Mery kom binne. Hier is 'n klomp mans korant lees sesiele. Wil meneer met hulle praat, vra sy. Nee, beslis nie, sê ek. Sesiele moet eers na se sond sleg gaan, na die polisiekantoor. Mery knik en draai om. En wanneer hulle weg is, dan kom jy hiernatoe. Ek wil vir jou iets vra, sê ek. Mery knik weer. Na 'n rukkie kom sy terug. Hou glad nie loop nie die mense, sê sy. Kan jy verstaan as 'n mens nee sê nie. Bly staan of ek glad nie gepraat het nie. Amper begin vloek ek. 'n e Mens vloek nooit, Mary, sê ek berispend. Maar ons sal seker nog baie las van die koerantmanne hê. Nou Mary, wat ek vir jou wil vra is dit. Is jy heeltemal seker dat jy gisterand nie die skoot gehoor het nie? Die skoot wat hom vra, doodgemaak het. Natuurlik nie. As ek dit gehoor het, sou ek ingegaan het om te gaan kyk wat gebeur het. Ja, maar dit het my te binne geskiet dat my juffrou Morkel gesê dat sy 'n skoot in die bos gehoor het. Ek het my vraag anders gestel. Het jy ander skoot gehoor? Een eers in die bos, byvoorbeeld. O, daardie. Sy blye rukkie stil. Ja, ek dink ek het so 'n skoot gehoor. Nee, klomp skootie nie, net een. Snaaks 'n soort slag, amper nie soos 'n skietskoot nie. Hoe laat is dit? vra ek. Hoe laat? Ja, hoe laat? Kan nie sien nie, meneer. Die hele ruk na tee-tyd. Dit weet ek goed. Kan nie noustien my sê nie. Nee, ek kan nie. Ek staan nie heeldag na horlosies en kyk nie. En dit sal ook niks baat nie. Van die wekker raak elke dag om 3:15 agter. En met die regsit en so aan, weet ek tog nie presies hoe laat dit is nie. Dit is dan seker die oorsaak waarom ons etes nooit op die regte tyd klaar is nie. Soms is dit te laat klaar en dan weer skielik glad te vroeg. Was dit lank voordat meneer Lawrence gekom het? Nee, dit was nie. 10 minute, 'n kwartier maar nie langer nie. Maar daardie mooi kereltjie. "Ja, dankie, Mery," sê ek en knik tevrede. "Is dit nou al?" vra Mery. "Want ek wil maar sê, ek het die skaaprib in die oot gesteek en die pudding kook seker sou waaras vet aloor. Dis al ja, Mery. Jy kan maar gaan keer dat die pudding nie oorkook nie is dit heeltemal onmoontlik om Marie te leer dat sy altyd meneer of mevrou moet sê en ook meer beleef moet praat vra ek aan Giselda Ek het al baie keer vra gesê maar sy onthou nie sy is 'n baie rou meisiekind Ek weet dit sê ek maar rou dinge bly tog nie altyd rou nie as 'n mens bietjie vuur maak onder haar sal sy seker verbeter Nee ek stem nie saam nie sê Giselda Jy weet, ons kan nie baie betaal nie as sy beter word, sal sy weggaan en meer geld verdien. Maar solank as wat Mery nie kan kook nie en so ongemaneerd is, sal niemand haar wil hê nie. Ek was dit nie eens met my vrou nie. Ek sou liewer gesien het dat die meisie verbeter, ook al haar eie ontwil. Dit is baie tog nie om iemand te hê wat nie kan kook en vir die huishouding kan sorg nie en daarbij ook nog uiters ongemaneerd is. In asarre maniere op die oomblik slegter is as gewoonlik, hervat my vrou. Dan kan 'n mens haar dit nie, nie hy's kwaalik neem nie. 'n Mens kan nie verwag dat sy jou sal treur oor die dood van kolonel Raas as 'n mens daaraan dink dat hy haar vryer in die tronk laat stop het nie. Het hy haar kerel in die tronk laat sit? Ja. Oor daai in sy veld gejaag het. Jy weet, daai kerel Archer Hy keer al 2 jaar lank by Mary. Ek het dit nie geweet nie. My liewe Len, jy weet ook niks. Dis tog snaaks sê ek, dat almal sê hulle die skoot van die bosse kant af gehoor. Dis nie so vreemd nie. Ons hoor dikwels skote in die bos val. As jy dus 'n skoot hoor, dan dink jy maar dat dit in die bos is. Dit klink miskien 'n bietjie harder as gewoonlik. As 'n mens in die kamer langsaan was, So jy kon gehoor het dat dit in die huis was. Maar in die kombuis met die venster na die ander kant toe, sou 'n mens nooit gedink het dat die skoot in die huis afgevuur is nie. Die deur het weer oopgegaan en Marie het binne gekom. Kaptein Michaux is hier in ook daardie sersant. Hulle wag in die studeerkamer, sê sy.